Hallo Jelle. Ons het denk vanaand die instelling van die nagmaal wat Jesus op die donderdag aan voor jou paasfeest ingestel het. Eindelijk is die pascha op een vrijdag, maar Jesus is die vrijdag gekruisig en daarom het hy die donderdag aan die nagmaal ingestel saam met sy disippels. Nou, ek wil vir julle lees uit Exodus hoofstuk 12 uit waar so iets van die geschiedenis van die gedeelte agterkom. En dit gaan weer die uittog uit Egypte uit. In Egypte het die Here vir Moses en Aaron gesê, hierdie maand is vir julle die belangrijkste maand. Dit moet die eerste maand van die jaar word. Sê vir die hele gemeente van Israël, elkeen moet zorgen dat op die tiende van hierdie maand een lam vir sy gesin het, vir elke huisgesin een. As een huisgesin het lang is vir een lam, kan een man en sy naaste buurman dit onder mekaar verdeel volgens die aantal personen. Julle moet die lam deel volgens elkeens behoefte. Dit moet een jaar oud rammetjie wees sonder lichaamsgebrek, een skaap of een bok. Julle moet hom goed oppas tot op die 14e van hierdie maand en dan moet die hele gemeente van Israël teen laatmiddag slag. Julle moet van die bloed smeer aan die sykant en die bokant van die deurkusyne van elke huis waar julle die lam gaan eet. Nog dieselfde nacht moet julle die vleis eet, julle moet dit gebraai eet saam met die ongesierde brood en bitter kruie. Julle moet dit nie rou of in water gekook eet nie, maar oor die vuur gebraai met koppootjies binnengoed en al. Julle mag niks daarvan tot die volgende môre laat oorblij nie. As daar die volgende môre toch iets oor is, moet julle dit verbrand. Julle moet dit haastig eet aangetrek vir die reis. Skoene aan die voete en kierie in die hand. Dit is die paasfees van die Here. Daar dieselfde nacht sal ek deur Egypte gaan om al die eerstelinge van die Egyptenaars, mens en dier te tref. Met al die Egyptiese gode sal ek afreken. Ek is die Here. Die bloed aan die huise waarin julle is sal het teken wees. Waar ek die bloed sien sal ek die huis oorslaan. En die vernietigende slag waarmee ek Egyptenaars gaan tref, sal julle nie tref nie. Hierdie dag moet vir julle een gedenkdag wees. Julle moet dit as een feest tot een van die Here vier. Vir julle nageslag moet dit een vaste instelling wees, wat hulle moet vier. Nou ja, julle weet dat daar die nacht met die doodsengel van die Here deur die land gegaan en al die eersgeborenes en al die huise is dood. Ook die oudste seun van die Farao. En dit is in al die huise waarna daar nie bloed in die kusyne was nie. So die bloed van die lam het die mense beskerm en aan die lewe gehou. Dan kom ons nou in die Nuwe Testament dat Jesus daar die donderdag aan saam met sy disippels dan by mekaar is en dat hy die nagmaal vir hulle instel en vir hulle sê, ek gee aan dit een nieuwe betekenis. Kom ons lees dit in Matteus 26. Terwyl hulle eet, het Jesus brood geneem en die seun gevra. Daarna het hy dit gebreek en vir sy disippels gegee met die woorde, neem, eet, dit is my lichaam. Toe neem hy 'n beker, en nadat hy die dankgebed uitgespreek het, gee hy dit vir hulle aan, sê, drink almal daaruit, want dit is my bloed, die bloed waarmee die verbond beseel word, en wat vir baie vergiet word, tot vergeving van sondes. Ek sê vir julle, van nou af sal ek nie weer van hierdie wyn drink nie, tot op die dag wanneer ek saam met julle die nieuwe wyn in die koninkryk van my vader sal drink. Nadat hulle die lofgesang gesing het, het hulle uitgegaan Olyfberg toe. So Jesus gee aan die brood en die wijn wat hulle by die geleentheid eet en druk een nieuwe betekenis. Hy sê, die brood wat ek breek, verteenwoordig
my liggaam, dit is vir julle gebreek, neem eet. Denk daarin en glo dat my liggaam gebreek is tot de volkome vergifnis of versoening van al julle sonde. Dan neem ek ook wijn. Hy sê vir hulle, drink daarvan. Dit is my bloed wat vir julle gestort is tot de volkome versoening van al julle sondes. Ons leven in een tijd van crisis en die mekaar geeft in ons land op die oomlik. Het is baie chaotisch, ons het nou net gehoor dat die lockdown nog met 2 weke verleng is tot die einde van die maand april. Dit is vir baie mense opstellende tyd, dit is baie mense wat baie swaar kry in die tyd, wat nie werk het nie, wat nie kos het nie, wat nie geld het om kos te koop nie. Ons harte gaan uit na hulle toe. Ons bid dat die Here ook in ons land een verskil gaan maak, dat hy mense bewus gaan maak van hom, dat hy die ewige en die ware God is. Ja, Here, herdenk ons die kruisiging van Jesus Christus. Hy is ongeveer 9 uur aan die kruis vastgekap en hy daar gehang tot 3 uur die middag gesterf het. Deur sy bloed, deur sy lewe, deur sy offer, het daar vir ons nuwe lewe gekom. Het God ons vrygemaak van sonde, het hy ons as sy kinders aangeneem, het hy vir ons een nuwe lewe gegee. Wat 'n voorreg om dit te kan weet, dat ons kinders van God kan wees, en dat hy deur ons ganse lewe, deur elke situasie met ons gaan. Ons hoef nie in krisis en bekommer te wees nie, ons hoef nie bang te wees nie, want ons weet, ons lewe, ons omstandighede, ons tye, is in die hand van God. Hy die beste plan en die beste wil met elkeen van ons. En ons glo sy wil met ons is goed, ons glo sy wil met ons land is goed. Mag hy vir julle word in hierdie tyd, mag hy vir julle sterk maak, mag hy vir julle vrede gee wat so groot is, dat dit alle verstand te boven gaan. In Jesus is daar lewe, in Jesus is daar hoop, in Jesus is ons toekoms. Kom ons bid saam. Jy was een vader, ons aanbid u, en ons wil u loof en groot maak vir die offer wat Jesus vir ons gebring het. Die offer om ons vry te maak van sonde, om ons vry te maak van die hel, vry te maak van die verderf. Dankie dat daar in Jesus vir ons lewe is, dat daar vergifnis is, dat daar hoop is, dat daar toekoms is, dat ons kinders van u kan wees en kan weet u wil is vir ons goed. Soos u in die verlede die hand oor die Israeliete gehou het, soos u in ons lewe ook in die verlede die hand oor ons gehou het, weet ons, glo ons, vertrou ons, dat u elke dag en ook in die toekoms met ons gaan wees. Van u kom toe die lof en die eer en die heerlikheid. Vader, waar die wêreld in krisis is, waar ons land in krisis is, bid ons dat mense bewus sal word van u, dat u die lewendige God is wat in beheer is van alles. Dit is nie chaos en chaoties soos mense dink nie. Agter alles is u steeds in beheer. Hou u in die hand van genade en bewaring oor die kinders uitgestrek. Sal ons sien ons en ons stel al ons geliefdes aan u op. Ons stel allemaal in u op wat swaar kry. Ons stel allemaal in u op wat in die tyd geliefdes verdoor het aan die dood. Ons dink aan mense wat honger ly, mense wat nie kos het om te eet nie, mense wat nie plek het om te bly nie. Mag ons op een of ander manier instrumente van liefde en genade in u hande wees. En mag u liefde deur ons vloei na hulle wat swaar kry. Mag ons u liefde uitstraal, mag ons wys dat daar lewe in Jesus Christus is. Aan u kom toe die lof en die eer en die heerlikheid nou en vir alle ewigheid. Amen. Shalom.